Ek is nie seker van 'n worspie nie, maar jy kan altyd hierdie probeer. Kom ons noem hierdie sommer net 'n worsgereg. Heel eers skil vir jou vier groot aartappels en maak 'n bak mash. Jy kan jou mash maak net soos wat jy wil. Ek gooi altyd net 'n bietjie botter, 'n bietjie melk, sout en peper by. Dan kort ons 'n onion gravy. Ek het 'n hele uitjie opgesny in sulke dun skywe. Dan braai ons dit in 'n bietjie olie totdat hulle lekker sag is. Ons gooi dan by 120 ml gravy granules, 60 ml Mrs Ball's chutney, 250 ml kookwater. Toe gooi ek ook by so 60 ml room, maar as jy nie room het nie, kan jy dit uitlos. En dan natuurlik sout en peper na smaak. Roer alles lekker goed bymekaar, maar nie op die plaat nie. Hou hierdie van die hitte af until it looks like so. Hulle dan kort ons 'n hele liter witsous. Nou jy kan jou witsous maak presies soos wat jy wil. Jy hoef nie my metode te gebruik nie. Ek weet ons almal maak ons witsouse anderste. Jy moet net op die ou ende 'n liter witsous hê. Net so vinnig vir my witsousie het ek gebruik 125 gram botter, so 200 ml koekmeel, 500 ml volroom melk en dan natuurlik sout en peper na smaak. Ek roer hom heeltyd op die hitte totdat hy lekker dik en smooth is. Ons kort ook 12 gaar varkworsies. Dan is dit nou tyd om te layer. In 'n lekker groot oondbak skep jy die helfte van jou mash in en maak dit so lekker smooth en gelyk soos daai. Bo op die mash die helfte van jou onion gravy. Dan moet jy jou gaar varkworsies in die helfte sny like so en dan pak ons net die helfte van die worsies bo op die onion gravy. Gooi dan oor die helfte van jou witsous. Dan net so 'n handjie vol kaas. Jy kan meer insit indien jy sou wou. Dan herhaal ons net weer die layers. So dan skep jy nou net die res van jou mash, maak dit lekker smooth en gelyk, die res van jou onion gravy, die laaste van jou varkworsies en dan heel laaste kom die res van die witsous en dan of course lekker baie kaas bo-oor. Ek het hierdie crispy onion stukkies gesien in die winkel, toe dog ek ek wil dit probeer. Ek weet nie kry hulle daar in Suid-Afrika nie, so hierdie is heeltemal opsioneel. Hierdie ouetjie het in die oond gebak op 200 vir 25 minute, maar soos ek altyd sê, gooi maar net 'n oogie. Laat hom staan vir so 15 tot 20 minute voordat jy opskep. Daai is 'n vinnige en maklike worsgereg. Hoop julle geniet dit. Okay, bye.